Hi, baie, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekoms hoop en ons is hierdie week by les 13 vir 17 tot 23 Desember. In ons opskrif vir hierdie week se les is die oordeelsproses. Ons gee teks vir die week is in 2 Korinteërs 5:10. Want ons moet almal voor die regtersstoel van Christus verskyn sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam verrig het volgens wat hy gedoen het of dit goed is of kwaad 2 Korintiërs 5 vers 10 Ek lees weer want ons moet almal voor die regterstoel van Christus verskyn sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam verrig het volgens wat hy gedoen het of dit goed is of kwaad 2 Korintiërs 5 vers 10 Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nuwe dag en hierdie nuwe geleentheid om weer hierdie lesie saam te bespreek. Seën ons asseblief in die woord dat ons wil verstaan wat die Gees vir ons wil sê. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Haai, goeiemôre. Baie welkom by vandag se bespreking van die les. Ons is by Dinsdag, 20 Desember, die 1000 jaar oordeel. Nou die Bybel leer ons dat met Jesus se wederkoms, 1 die lewende heiliges en die verreese heiliges in wolke weggevoer sal word die Here teëgemoot in die lig. En ons lees dit in 1 Tessalonisense 4 vers 16 en 17. En dan tweedens dat al die heiliges hemel toe geneem gaan word na ons hemelse woning wat Jesus self vir ons voorberei wat ons ook lees in Johannes 14 vers 1 tot 3 waar hy sê ek gaan vir julle plek toberei. As ek gegaan of jy 'n plek bereik kom ek weer om jou te neem sodat jy kan weet waar ek is. En dan derdens die nuwe eh uh, eh uh, Jerusalem sal eers na die 1000 jaar, na die aarde toe neerdal waar dit dan ons ewige tuiste sal wees. Hier op aarde. Ons lees dit Openbaring 21 vers 1 tot 3 en vers 9 tot 11. So sal die heiliges saam met Christus in die hemel regeer gedurende die 1000 jaar. Gaan kyk gerus na Jeremia 4 vers 23 en Openbaring 20 vers 4. Nou die lesie vra vir ons lees 1 Korintiërs 6 vers 2 en 3, Openbaring 20 vers 4 tot 6, Openbaring 20 vers 11 tot 13 en dan word die vraag gevra: Waarom gaan die heiliges aan die 1000 jaar oordeel deelneem? 1 Korintiërs 6 vers 2 en 3 sê vir ons: Weet julle nie dat die heiliges die wêreld sal oordeel nie? en as die wêreld deur julle geoordeel word is julle dan onbevoeg vir die geringste regspraak weet julle nie dat ons engele sal oordeel nie hoeveel te meer die alledaagse dinge nou openbaring 20 vers 4 tot 6 en ek het trone gesien en hulle het daarop gaan sit en aan hulle is die oordeel gegee en ek het die seele gesien van die wat onthou is oor die getuienis van Jesus en oor die woord van God en die wat die dier se beeld nie aanbid het nie en nie merk op hulle vooroef van op hulle hand nie ontvang het nie en hulle het geleef en aan skoorings geregeer saam met Christus die 1000 jaar lank en die ander dode het nie herlewe totdat die 1000 jaar volëindig was nie dit is die eerste opstanding salig en heilig is hy wat deel dit aan die eerste opstanding oor hulle het die tweede dood geen mag nie maar hulle sal priesters van God en van Christus wees en sal saam met hom as konings regeer 1000 jaar lank. En dan vers 11 tot 13. En ek het 'n groot wit troon gesien en hom wat daarop sit, voor wie se aangesig die aarde en die hemel weggevlug het en daar is geen plek vir hulle gevind nie. En ek sien die dode klein en groot voor God staan en die boek is geopen en 'n ander boek, die boek van die lewe, is geopen en die dode is geoordeel na wat in die boeke geskryf is volgens hulle werke en die see het die dode gegee wat daarom was in die dood en die dood het aan die dode gegee wat daarom was en hulle is geoordeel elkeen volgens sy werke nou die oordeelsproses is bedoel om eerstens god se karakter in ere te herstel want lucifer het die Here van die begin af beskuldig dat hy sy skeps hulle onregverdig behandel tweedens onderbevestig dat god onpartydig optree met betrekking tot die beloning vir die regverdiges. En dan derdens om die regverdigheid van die sondaars se straf te demonstreer. En vierdens om alle twyfel uit die weg te ruim, sodat daar nooit weer enige twyfel oor God se regverdigheid sal wees nie en dan nooit weer rebellie in die heelal sal plaasvind nie. In die pre-Advent ondersoeke en oordeel Wanneer die regverdige geoordeel word, sal slegs die hemelse skare betrokke wees. Daniël 7 vers 9 en 10. Maar gedurende die 1000 jaar oordeel van die sondaars en gefalle engele, gaan die heiliges self ook deelneem. En kyk Christus 1 Korintiërs 6 vers 3, Judas 6 en Openbaring 20 vers 4 tot 6 soos ons nou gelees het. Die pre-adwent ondersoekende oordeel het in 1844 begin. Ons lees daarvan in Daniël 7 vers 19 waar dit praat van die trone is reg gesit, die reg het gaan sit, die boeke is geopen. Maar die 1000 jaar oordeel begin wanneer die heiliges met die wederkoms van die Here opgeneem is in die hemel en wanneer hulle dan op trone gaan sit want die oordeel word aan hulle oorgegee. Dan sal die hemelse boeke nog net een keer oopgemaak word en die dood sal geoordeel word na wat in die boeke geskrywe is volgens hulle werke soos ons lees Openbaring 20 vers 4 en vers 12 en dit gaan ons die geleentheid gee om die hemelse verslag van God se regverdige handelinge te sien hy gaan nie net alle menslike wesens volgens wat hulle verdien en wat op hulle eie besluite gebaseer is beloon nie maar gaan ook aan hulle verduidelik waarom hy dit so gedoen het. Die vraag aan die einde van die dag: Wat leer dit ons oor die karakter van God? Voordat enige een van die dooie verlorenes opgewek word om die tweede dood in die gesig te kyk, die verlosters aan die oordeelsproses laat deelneem, en niemand sal straf nie totdat almal die geregtigheid en die regverdigheid van God sal insien. Bring jou antwoord na die klas op Sabbat en laat vir ons ook hier antwoorde in die kommentaar gedeelte onder. Ons hoor baie graag van u. Nou ek dink dis gaan 'n baie groot voorreg wees en om te ken die karakter van God. Vertel dat ons God is regverdig. Sy oordeele is regverdig en ons gaan dit self sien. Ons gaan sien God is regverdig. Hy gaan ons die geleentheid gee om te kyk na sy oordeel en te sien God is regverdig. Soos wat hierdie gedeelte sê in Psalm 67 vers 4 5 en 6 en ek gaan afsluit hiermee vandag. Dit sê: Die volke sal U loof oor God. Die volke almal saam sal U loof. Die nasie sal bly wees in jubel omdat U die volke regverdig oordeel en die nasies op aarde lei. Sella. Die volke sal U loof oor God. Die volke almal saam sal U loof. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die groot vooruitsig Here vir daai 1000 jaar wanneer alles aan ons verduidelik gaan word. Daar's so baie wat ons hier nou verstaan nie. Maar Here, U gaan ons oopen gedurende daai 1000 jaar wanneer ons in die hemel is. En Here, U gaan vir ons openbaar waarom U dinge laat gebeur het, waarom besluite gemaak is. En ons gaan op die einde van die dag sien dat Here, U is regverdig. U oordeele is reg. Dankie Hemelse Here dat U vir ons so lief is. Want Here U het die mag om te doen wat U wil doen, maar U is se God van liefde. En ons loof en ons prys en ons dankie daarvoor. Heer wees asseblief met elkeen van ons hier die res van vandag. Mag ons seën wees vir ander. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Daar sê ek, dankie dat julle ons vandag ingeskakel het vir ons les. Tot volgende keer. God se rykie seën.